Kia Johnson is glad nie 'n vreemdeling wanneer dit kom by TV of radio nie. Sy het al by verskeie radiostasies agter die mikrofoon ingeskuif en sy's tans 'n aanbieder op Radio Tygerberg se breakfast show. Jy kan haar ook nou weer op die TV sien as die nuwe anker van die omgewingsprogram 50-50 en sy sluit nou by my aan uit die Kaap uit via Skype. Hallo Kia, baie geluk met 'n nuwe job van jou. Hallo, en baie dankie. Sjoe, ek kan dit nog steeds nie glo nie, weet jy? So mense is nuuskierig om te weet of 'n mens 'n belangstelling in die natuur moet hê, of is dit net, jy's 'n goeie aanbieder en jy kry die job? Okay, ek is seker jy sal nou ook weet, nee. Dit vat nou eintlik 'n bietjie van alles, verstaan? So you gotta have the gift of the gab and then you also have to be really passionate about what you're doing. So jy kan byvoorbeeld nie eintlik iets wat die natuur doen nie en jy's nou nie lief vir die natuur nie. So vir my is dit nou definitief albei wat ek moet saamsit. Het mense vir jou gevra of jy iets kan onthou van toe jy nou 'n kind was en dan speel mense nou buite, het jy ook die goggaatjies gevang of of die parretjies in die nie seer gemaak nie, maar die dammetjie teruggegooi seker? Ja, ja vir my nie, toe ek nog klein was, ek was baie lief om eintlik baie van die goggas te vang en in my kamer in te sit. Ek het so eintlik 'n boksie gemaak van dit, nê. As jy miskien soos wurms daar inkry en 'n klomp ander goedjies soos motte en so, dan sit ek alles nou saam. Ek dink die motte het eintlik nou baie goed gedoen nie, maar ek het nou vir hulle nou hulle eie omgewing gemaak. So dit was vir my eintlik baie cool. Maar jy praat nou van paddas nie. Weet jy vat my nou terug na 'n tyd waar ek eintlik na paddas eintlik vir myself nog gaan vang het. And there was it was a trampoline and I remember it was the place that my mother was working at and hulle het hierdie trampoline gehad by hierdie plek, nê. En onder die trampoline was die snaakste ding vir my, was altyd hierdie paddatjies. As jy nou eintlik nou soos 'n lepel of 'n bak of iets kry, dan vang jy daai paddatjies, né? En dan swem hulle. Maar ek het hulle altyd soos in teruggesit daar, soos dit was vir my eintlik baie cool. Jy herinner nou vir my eintlik van dit. Beautiful. So julle het die maand begin met die nuwe reeks van 50-50, maar daar's ook nou lockdown tyd. So jy begin 'n nuwe reeks, 'n nuwe werk binne die huis eintlik maar, né? Ja, dit was nou eintlik 'n bietjie van 'n storie. Weet jy, ek was so op my siene weer, want ek het nou nie geweet wat om eintlik te verwag nie. Ons het die eerste 5 episodes geskiet van my huis af en jy moet weet ek het nou 'n klein huisietjie, jy weet. So hulle het nou seker gemaak dat alles nou reg was. Ons het die lekker shots gekry wat jy moet kry, maar daar was nou 'n paar uitdagings wat ons gehad het. Jy weet dit reën en dan kom hy reën af en is donker en die ligte is nie reg nie, en dan moet jy wag wanneer die son weer skyn en die wolke moet weer beweeg. So dit was nou vir jou eintlik taamlike storie, maar jy weet nou, in spite of all of these challenges, ons het eintlik dit gemaak. So dis eintlik baie cool om te sien hoe mense eintlik, soos hulle sê, out of the box 'n bietjie dink. So as daar kinders in die huis is, hoe verduidelik 'n mens vir die kinders, bly in die kamer want mami werk in die kombuis? Ek sê vir jou, dit is nou vir jou 'n ding, daai, né? Die kindertjies is nou 'n ander storie. Hulle is nog steeds baie klein. So my dogtertjie, sy het nou net onlangs 8 gedraai en my seentjie is nou net onlangs 5. So hulle is nou besig. So mamma, gelukkig is een van die mense wat ek het 'n bietjie van 'n Sergeant Johnson in my wat ek eintlik noem. En ja, Sergeant Johnson uitkom. Dan moet julle weet, julle moet stil bly. So hulle weet as ek met hulle so gesels, dan sê ek vir hulle asseblief, julle moet nou in die kamer bly, julle moet nou stil wees asseblief, mamma gaan nou werk. Weet hulle, okay, hulle moet nou regtig stil bly. So dit is nogals cool, hulle het nou ook 'n bietjie van 'n adjustment ook gedoen, op hulle eie. En Sergeant Johnson, het mos traffic gedoen op die radio ook, is dit nie? So jy weet van die verkeer reguleer daar in die huis ook nou. Sê iets oor die verskil tussen radio en TV-werk? Sure, jy weet ek sê altyd vir mense, want mense vra altyd vir my, wat is die ene wat jy nou eintlik die beste geniet? En vir my geniet ek albei, want radio en televisie is soos 'n kommunikasie, jy weet jy ontmoet so baie verskillende mense, so is verskillende mense met verskillende persoonlikhede en dan leer jy nog 'n bietjie soos wat jy nou gaan, jy weet. So vir my is dit eintlik
is dieselfde vir my, want is nou obviously levels of communication wat jy nou het, in terme van radio, jy praat op 'n mic, en met televisie praat jy nou op 'n skerm, maar aan die einde van die dag is dit vir my eintlik net dieselfde. En net 'n laaste vraag, voordat ons vir 'n breek gaan, Kia, jy's nou by Radio Tygerberg op hulle breakfast show, daar is ook seker iets te sê oor om vir commercial radio stations te werk en dan 'n kleiner gemeenskapsradiostasie soos wat Radio Tygerberg is. Weet jy nou, die ding is aan die einde van die dag, as jy 'n passie het vir wat jy doen, sal jy jouself geniet waar ook al jy is. En ek weet mense dink altyd kommersiële stasies en dan kyk jy nou gemeenskapsstasies, maar aan die einde van die dag is dit een van die beste gemeenskapsstasies wat ons het in die Kaap. En wat ek baie van hou, is dat daar is so, soos hulle sê, 'n work environment, wat eintlik nou, like it reflects who they are at the station and they bring that across. En jy kry dit elke dag wat jy eintlik daar werk, daai liefde en daai passie vir wat hulle doen. So vir my aan die einde van die dag is radio, maar net radio. En ek kan nou eintlik my passie uitleef, so dis die beste vir my. 'n passie wat jy deel met jou pa.